Ek groet allemaal weer in daardie wonderlijke naam van Jesus Christus die Here. Het is my voorreg om weer samen met jou te wees vanavond en ek hoop en vertrou dat hierdie boodskappe vir jou baie beteken, soos dit vir my beteken om het aan jou te bedien. Goeiemiddag, goeienaand, goeiemorgen. Ek is Prof. Pieter van Wyk. My telefoonnummer is 072-409-1885 indien jy met my wil contact maak. Of net een bykie met my wil gesels, is jy baie, baie welkom om het te doen. Ek wil vandag voortgaan met die bediening en die werking van die Heilige Gees. Maar ek wil eers voordat ons by die diepte kom van die bediening van die Gees en die bediening van die ambte en die bediening van die gawes, wil ek eers een fondasie in jou lê. Nie dat ek al reeds gedoen het nie, want ons het gesien dat 16 werke het die Heilige Gees in die kerk, 3 in die wereld, en ons wil in daar die 16 werkinge van die Gees wil ons absoluut deel aan neem. En ons wil hê dat die Heilige Gees sy volle bediening en sy volle kracht in ons leven openbaar, sy volle heerlijkheid. Want dit is wat hy doen, dag na dag vernieuwe hy ons. Al vergaan die uiterlijke, word die innerlijke vernietig, die verander. Die uiterlijke kan vernietig word, die innerlijke word verander na diezelfde beeld van heerlijkheid tot heerlijkheid. En dis wat die Gees van die Here in ons doen. Maar ons weet nou, dat wanneer die Gees van God in ons werk, werk hy nie net heerlijkheid nie, bedien hy nie net gawes nie, openbaar hy nie net die waarheid nie, lei hy ons nie net in die hele waarheid nie, maar wat hy ook doen, is hy werk die karakter van God in ons leven, eienskappe van God in ons leven, hy werk dit in ons leven. Maar ek gaan nou met jou daarover praat. Ons wil net vir Salome Opperman en vir Alida sê baie welkom. Ons het nou vir Alida al gebid. Sy is nou deel van die groepie, sy was deel, sy die boodskappe deur iemand anders te ontvang, maar nou is sy deel. En sy is nou ook, ontvang die boodskappe baie direk. En ek is baie bly dat sy nou ook deel is. Maar ek het nou, terwijl ek met julle praat, dink ek daar is nog iemand wat ek moes bygevoeg het, en nou kan ek nie onthou nie. So as die persoon na my luister, en dalk is ek verkeerd, dalk het ek nou allemaal bygevoeg, maar dalk is daar nog iemand wat ek nagelaat het om by te voeg, dan vraag ek bitterlik om vergifnis, maar ek sal jou dan, ek sal kyk net hierna, as ek klaar bedien het, wie is dit wat ek nagelaat het om by te voeg. So asseblief, vergewe my ma, ek is baie, baie besig en ek kan my hier en daar ietsie vergeet. Maar voordat ons die woord van die Here, die eienskappe van God met mekaar gaan deel, wil ek net een gebed doen, dat die Gees van die Here, Here, ons sal bedien vanavond. En ek wil weer net een waarheid met jou deel, onthou ons het besluit, een waarheid op 'n dag, sodat jou gees dit kan indrink, en as die waarheid nou 5 minute neem om met jou te praat, of 10 minute, dan is dit nou maar so, maar een waarheid op 'n keer, een waarheid wat ons leven gaan verander, en dis die doel van die Heilige Gees, om ons te verander, onthou van een heerlijkheid, tot een grotere heerlijkheid. Maar kom ons bid saam in die naam van die Here. Vader, ons kom vanavond na U toe, in die naam van Jesus. Here, dat U, o God, elke gebed sal antwoord, sodat U daardeur verheerlik kan word. Here, ons wil vanavond bid vir elke man en vrou, wat deel is van hart tot hart, ook hulle, wat die boodskappe ontvang, reg oor die wereld, Here vir hulle in Amerika, in Europa, in Afrika, in Asië, in Australië, in Nieu-Zeeland, waar hulle ook al, na ons luister, wil ek vanavond bid, dat die Gees van die Here,
elkeen sal versterk. Ek wil bid vir hulle behoeftes. Ek wil bid vir hulle probleme. Ek wil bid vir hulle pyn, hulle laste. Ek wil speciaal bid vir hulle wat siek is. Hulle wat vol vrees is, hulle wat bang is. Ek wil bid vanavond dat die gees van die Here elkeen sal aandoen. Vader, laat u wil geskied in elkeen se lewe, soos in die hemel, ook so hier op aarde. Versterk ons, Here. Laat u gees ons bedien vanavond in al sy heerlikheid en in al sy wysheid in Jesus naam. Ons bid vir hulle wat iemand aan die dood afgestaan het. Ons vra God om te troos en te versterk. Ons bid vir hulle wat siek is. Bid vir hulle wat nie kos het nie. Ons bid vir hulle wat nie werk het nie. Ons bid dat God die deure sal oopmaak in die naam van Jesus. Ons bid ook, Here, dat u ons as hart tot hart sal versterk en dat u naby elkeen van ons sal wees. Here, help hart tot hart om staande te bly teen al die liste van Satan. Here, help ons om te weerstaan en help ons om die oorwinning te smaak in Jesus naam. Ons dankie daarvoor en die volk van die Here sê amen en amen. Kind van God, is jy nie bly dat die Heilige Gees gekom het nie? Is jy nie bly dat hy 'n persoon is waarmee ons kan praat nie? Is jy nie bly dat hy 'n persoon is wat waarhede en openbaringe met ons deel nie? Is jy nie bly dat Jesus gesê het, ek sal 'n ander trooster in my plek stuur en hy sal by julle bly, julle versterk, saam met julle wandel tot in ewigheid toe? Is julle nie bly dat Jesus gesê het, dis tot ons voordeel dat hy weggaan nie? En ek is so dankbaar vir die Heilige Gees wat met my is en met jou is. So dankbaar. Kind van die Here, ons besef dit nie altyd nie, maar die Gees van die Here, Here werk baie spesifieke dinge in ons lewe. Van daardie dinge is byvoorbeeld die heerlikheid van God. Ander is die gawes. Ander is die beeld van God. Maar dan is daar iets wat die Gees van die Here, Here doen wat fenomenaal is in my en in jou lewe. Ek en jy is weergebore, nie uit verganklike saad nie, maar uit onverganklike saad, deur die woord en deur die gees van die Here, deur die beloftes wat God aan ons gegee het. Die Bybel leer my, immers, 2 Petrus 1, 3, immers, sy goddelike krag het ons alles geskenk, wat tot die lewe in godsvrug dien, deur die kennis van hom, wat ons geroep het, deur sy heerlikheid en deug. Waardeur hy ons die grootste en kosbare beloftes geskenk het, sodat julle daardeur deelgenote kan word van die goddelike natuur. Die Gees saam met die woord, die goddelike krag saam met die beloftes, werk in my en in jou lewe die goddelike natuur, die goddelike karakter, die goddelike natuur van die Here. En ek wil vanaand vir jou sê, kind van God, as daar ooit 'n tyd is, is dit nou, dat die kinders van die Here sal wandel met die wete
dat die gees en die beloftes en die woord wat levendig is, ons verander en ons deelgenote maak aan sy goddelike natuur. Ek het nie meer die natuur van my pa nie. Iemand sê nou die dag vir my, jy is net soos jou pa. Ek sê nee, ek is nie. Ek het nie meer sy natuur, sy menslike natuur nie. Ek het nou 'n ander natuur, Afrikaanse spreekwoord, aardkie na sy vaartjie. Nee, ek aard nie meer na my natuurlike papa nie. Ek het 'n nuwe natuur, wat die gees van die Here in my lewe werk. Ja, my vlees is nog geneig om na daai natuur toe te uitreik. Maar die gees van die Here, dank God, staan teenoor daardie begeerte. En hy veg daardie begeerte. Hy is in stryd met daardie begeerte. En hy help my om die goddelike natuur van my hemelse Vader te verkry. Ek wil vanaand vir jou sê, kind van God, ek en jy is die bevoorregste mense op aarde om te dink dat ons menslike natuur afgelê is. Ons het nie meer deel aan die menslike natuur nie. Ek het 'n goddelike natuur wat deur die woord en die beloftes en die Here aan my deurgegee is. Ek het die ou natuur met sy begeerlikhede gekruisig. Ek doen dit nie meer nie. Ek is nou 'n kind van God. Jy is nou 'n kind van God. Ons besit nou 'n goddelike natuur. Goddelik. Goddelik. Ons het die ou natuur afgelê en ons het ons beklee met die nuwe mens wat na God geskape is. Die Bybel sê in Efesiërs 4 en ek lees vers 23 en 24 en dat julle vernuwe moet word in die gees van julle gemoed en julle met die nuwe mens moet beklee wat na God geskape is in ware geregtigheid en heiligheid. Ek moet my beklee met die nuwe mens wat na God geskape is. Halleluja. Ek het goddelike natuur. Deel van daardie goddelike natuur bewerk sekere goddelike eienskappe in my en in jou lewe. En ons het gisteraand begin met van daardie eienskappe. En ons het gesien dat die Heilige Gees 'n vrug in ons lewe werk. Dis sy vrug. Met ander woorde, dis God se vrug. Dit kom van God af. Dis deel van sy natuur. Dis deel van sy wese. Dis nie my vrug nie. Dis God se vrug. En ek wil hê moet ek verstaan. Dis nie ons vrug nie. Ek probeer nie mense lief hê nie, want ek kan nie. Ek het nie die vermoë om dit reg te kry nie. Want as dit van my af hang, sal ek absoluut moet kies wie ek belief hê of nie. Maar die goddelike natuur in my help my om lief te hê waar ek voorheen nog geen liefde kon bewys het nie. Dit help my. Dit gaan baie keer my eie verstand te bowe dat ek in 'n oomblik se tyd kan verander van haat tot liefde. Wanneer die gees van die Here God se natuur in my werk. Hierdie vrug van die gees is maar net eienskappe wat God besit. God besit 'n ewige liefde. God besit blydskap. Ek weet nie meer dit weet nie, maar God is 'n God van blydskap. Hy moedig ons aan dat ons nie moet bedroef wees van die blydskap van die Here. Dit is ons beskutting.
Die Afrikaanse taal sê in die Here. Die grondtekst in Nehemia 8 vers 10 in die oorspronkelijke talen is, ons is vers 11, hulle is vers 10, praat van die blijdschap van die Here. Want God besit blijdschap. Hij besit blijdschap. Deel van zijn wezen, van zijn karakter is blijdschap. Ik heb net gaan my Engelse Bijbel in die handen gekregen, en net gaan soon toe blaai. En ik wil jy moet samen met mij lees vandaag. En jy moet besef dat die blijdschap in die Here is ons beskutting. Hij sê so in Nehemia 8 vers 10. Ons Bijbel is het vers 11. Hij sê, and be not grieved and depressed, for the joy of the Lord, not in the Lord, of the Lord, is your strength and stronghold. Dit is die oorspronkelijke taal. En nou sê ek vir jou, dat ek en jy moet begin leer en verstaan, dat God sy karakter besit blijdskap. Deel van hom is blijdskap. Jezus het een blijdskap gehad, wat hij gebid het, dat ek en jy moet deel. Ek weet nie of jy dit weet nie. Hy het een blijdskap gehad, wat hij gebid het, dat ek en jy dit moet deel. Hoor wat bidde in Johannes 17 vers 13. Maar nou kom ek na u toe, en ek spreek hier die dinge in die wereld, zodat hulle my blijdskap volkome in hulle kan hê. Jezus bid, nou dat hy naar die Vader toe gaan, dat ek en jy sy blijdskap volkome in ons sal hê. Sy blijdskap. As jy nog nooit gehoor het daarvan nie, dan hoor je dit nou. Jezus het een blijdschap besit, wat hij gebid het, ek en jy in volkomenheid moet ontvang. Die Bijbel leer mij in die profeet Sefanja 3 vers 17, die Heere jou God is bij jou, een held wat verlossing skenk. God is een held wat verlossing skenk. En die woord van die Here is duidelijk hier. Die woord van die Here sê vir my dat hy verheug hom oor jou met blijdskap. God het 'n absolute blijdskap oor jou. Een blijdskap omdat jy sy kind is, een blijdskap omdat jy deel geword het van hom, en hy jou een verlossing geskenk het deur Jesus Christus, jy het aangeneem het. Nou kom hy en hy sê, ek sal my verheug oor jou met blijdskap. Hy sê, ek swyg in my liefde. Hy juig oor jou met een gejubel. Dit is een karaktereigenskap van God. Blijdskap. Blijdskap. Jezus binne. Die groot vraag net. Het ons het nodig? Het ek en jy hier die blijdskap nodig? En als die antwoord ja is, hoekom? Hoekom? Hoekom moet ek hier die blijdskap hê? Wat is dit? Onthou wat ek nou nog gesê het in Nehemia 8 vers 11 en Nehemia 8 vers 10 in die Engelse Bijbel. Die blijdskap van die Here is my beskutting en jou beskutting. Die vraag is het vanavond, waarom het ek en jy dit nodig? Hoekom die Gees my en jou blijdskap gee? Waarom moet ek en jy, soos Psalm 100 vers 2 sê, dien die Here met blijdskap, kom voor sy aangezicht met een gejubel, want God juig en jubel oor my en oor jou, en hy verheug hom met blijdskap oor ons. So daar is blijdskap in die hemel, as daar een sondaar tot bekering kom. Ons moet verstaan waarom hierdie blijdskap belangrijk is voor mij en voor jou.
In Johannes 1 vers 4 skryf die apostel en hy sê daar iets baie belangriks. Ek quoteer dit gou vir jou. Hy sê ons skryf hierdie ding aan julle sodat julle blydskap volkome kan wees. Jou blydskap volkome. Jesus se blydskap volkome in ons. God se blydskap in ons, want die Gees deel van die 9 skuwe of karaktereienskappe van die vrug van die Gees is blydskap. God verheug hom met blydskap oor ons. Maar waarom is dit belangrik? Ek wil vanaand vir jou sê, nie meer sluit ek af. Ek en jy moet mooi verstaan. As die Bybel sê, die blydskap van God is ons beskutting, dan moet ons dit verstaan. Nie die blydskap van die wêreld nie. Nie omdat ek bly is omdat ek 'n kersgeskenk kry, of bly is ek het 'n nuwe motor gekry, of bly my vrou het vir my lekker kos gemaak. Dis mooi, is alles reg om bly te wees daaroor. Maar daai blydskap is van korte duur. Want as die geskenk uitgewerk is, is die blydskap weg. As die kos geëet is, is die blydskap weg. As die kar stikkend gery is, dan sien jy verander daai blydskap in skoppie kar en verkoop hom. So dit verander. Maar die blydskap in die Here is deel van God se karakter wat net die Heilige Gees ons kan gee. Jy sal verstaan hoekom ek so afhanklik is van die Gees van die Here. Ons sal baie minder slapelose nagte hê, baie minder bekommernisse hê as ons kan leer om die Gees van die Here toe te laat om deel van God se karakter in ons lewe te werk, wat ek noem blydskap. Paulus het die blydskap gehad. Paulus het hierdie blydskap gehad. Want weet jy wat skryf hy? Nou, ek wil nie eens daar ingaan om jou te vertel wat die apostel Paulus alles deurgemaak het nie. Maar gaan lees dit jouself op jou eie tyd, op jou eie teken. 2 Korintiërs 11 vanaf vers 23 tot en met 30. Gaan kyk wat het hierdie man deurgegaan. En dan skryf hy die volgende. In 2 Korintiërs 7 vers 4, dan skryf hy dit. En dis die rede hoekom ons die blydskap van die Heilige Gees, die blydskap van God in ons lewe nodig het. Hoor wat skryf hierdie man. Wat hy nou gaan sê, gaan my verstand te bowe, maar aan my gees moet ek dit aanvaar as die waarheid, want dit is wat gebeur het met Paulus. En hy was vol van die Heilige Gees. Vol. Kom ons kyk. Hy het die karakter gehad. Hy skryf in 2 Korintiërs 7 vers 4, ek het groot vrymoedigheid teenoor julle. My roem oor julle is groot. Ek is vervul met troos. Ek, nie ons nie. Nou sê hy ek, nie ons nie. Hy praat nie nou van die geselskap wat saam met hom is en die mense wat hy sê nou ek. Hoor hom mooi wat skryf hy. Hy sê ek loop oor van blydskap in al ons. Nou sluit hy die ander mense in. Nou sê hy, ek loop oor van blydskap in al ons verdrukking. Regtig Paulus, jy was meer in die tronk as buite. Jy was 5 keer geslaan soos Jesus 1 keer geslaan was. Jy was gestenig as dood agtergelaat. Jy was in gevare, ander het jou gebyt, die mense wat jou doodmaak. Hulle het op jou afgestorm. Wat gaan met jou aan? Hoe kry jy dit reg om vol blydskap te wees in almal se verdrukkinge? O, maklik Pieter, ek leef nie meer nie. Christus leef in my. Dis sy blydskap. Sy blydskap is my beskutting. Sy blydskap is volkome geword in my. Sy blydskap is my krag en my roem, want sy blydskap dra my deur. Want ek is bly in hom. Sy blydskap het volkome geword in my. En die Here in die hemel weet, kind van God, ek en jy het hierdie blydskap nodig soos nog nooit van tevore nie. Kom ons bid saam. Vader, ons wil bid vanaand, as hart tot hart. Bedien ons, tog asseblief, in Jesus naam smeek ek dit. Bedien my met hierdie blydskap. Heilige Gees, kom werk hierdie blydskap vrug, karakter van God in my lewe. Blydskap van God. Help my om volkome te wees in die blydskap van Jesus. So bid ek het ook van hart tot hart. En ek dank jy daarvoor. In Jesus naam. Amen en amen.
Kind van God, as Here wil, môre aand kerk weer saam met jou. Hoop jy wil ek met saam met jou kuier. Julle moet 'n wonderlike aand hê. Onthou, wees lief vir mekaar, gee om vir mekaar en bid vir mekaar dat die gees van die Here sy blydskap deur ons sal openbaar. Ek leef nie meer nie. Christus leef in my. Tot môre aand. Tot ziens.